Waar is die baby? Ek is amper klaar. Kon jy toe alles inkry? Ja, maar ik versta niet. Hoe komen al die kleren net voor een week se kuier? Unless jy van plan is om hier terug te komen. Ag, moenie simpel wees nie, man. Jy weet ons gaan net vir 'n week weg. Ja, maar met outfits voor het least een paar maanden. Baby, ek ken ons vroumense. Ons kan nie ons minds opmaak nie. Ons pak sommer al ons klere in hy sakken, net vir 'n variety of choice. Ja, while ons mans net genoeg kleren inpak voor een variety of choice. Die kleren is eigenlijk een geval van wie mij gisteren sien het in die t-shirt, want ik ga hem weer vandaag aantrekken. Sis man, julle mans het ook nie skaamte nie. Ons doen het niet voor schaamte niet. Ons besparen geld, ons besparen water en waspoeier in die proces. Dat noemen zij een hero of economy. Dis nie nonsens wat jy praat. Jy praat nonsens. Maar ik zit goed die klomp zakken in die bakkie. Ja, ek wonder waar is my ouma, ons gaan ons bus mis. Hela. En amper is ons weg sonder om te groet. Wat sê jy maar? Verstaan. Wat van die dier? En nou, wat gaan we niet aan het Ek weet, sy is nou net upset hierin. En wie daar op zit? Ek weet nie, maar dit lyk asof sy haar tand getrek het, want sy mompel goeters nie wat ek hier eens verstaan nie. Wie het al ooit iemand verstaan wat mompel? Dat is erger als baba geleider. Weet jy Ik was lang opgehouden bij die kliniek met die gefrikte mensen wat daar werken. Die stuk tand moest hulle ook 2 keer doodspijt. Dus kom ik nou weer zien aankom. Want hier is fijn, maar het is fijn. Het is heeltemal fijn. Ons is net bang, ons is al reeds weg voordat ons kon Kubai sê, dis al. Die bus, oma. Ja, Ik is nou hier, zodat jullie kan maar gaan. Kubai! Jo, net zo. Zomaar net zo. Ik krijg gewoon niet van baby, nee, dan gaan we. Wat is er, baby? Ja. Auntie. Als Marina hulle gaan, maak alsjeblieft die dier toe. Oké, als regel, auntie, ik maak zo. Van buiten af. Jy is op kuier lief van my huis af vir die week waar Marina hulle nie hier gaan wees nie. Bly bietjie by jou huis. Jo, auntie. Zomaar net zo. Hallo julle, Sawasaar hier van die Karoo. Dankie dat julle hierdie video gekyk het. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.